Goeiemôre. Weer eens groet ek u in die liefde naam van Jesus. Baie baie welkom en hartlik goeiemôre. Weet jy wat? Miskien is hierdie woord wat u moet hoor vanoggend. Die opskrif daarvan is 'n sagte woord en 'n antwoord. Weet jy, voor jy aanneem, leer eers die feite. Voor jy veroordeel, soek eers om te verstaan hoekom. Voor jy iemand sleg sê of fisies seermaak, vat gou 'n oomblik om hulle pyn te verstaan. Voor jy skel of terugpraat, vat 'n oomblik om jou woorde en optrede te bedink. Want weet jy wat? Elke woord en elke fisiese optrede het 'n teenreaksie. So, kies omgee oor aanneming. Kies wysheid oor vinnige optrede. Laat toe dat die woord van God in sagmoedigheid voorkom. Wat ons in die oomblik doen, vorm dalk ander se optrede. Laat jou oomblik met die gees van God binne jou geskied. Laat elke oomblik wat u gegun is, wees om Jesus te bely aan die ganse mensdom daar buite. Weet jy wat die woord sê? Spreuke 15 vers 1. 'n Sagte antwoord keer die grimmigheid af, maar 'n krenkende woord laat die troon, toorn of die kwaad opkom. Bedink hierdie woorde as jy weer vinnig optree, of as jy weer vinnig gou vir iemand kwaad raak, of jy gou weer skelwoorde gebruik, of jy gou vinnig op jou perdjie spring om 'n ou of 'n persoon uit te sort. Dink daaroor na dat 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af. Ek is Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woordbediening, en weet net soos ek altyd sê, Jesus het jou baie baie lief. Amen.